Vrienden, ons het is weer lekker om met u te gesels uit Ierland uit. En soos jy kan sien, ons het een prachtige somersdag vandag. Het is rarig baie lekker. So dit lyk daarom vir ons na potentiaal of ons een van die dae een bietjie warmer weer sal hê. U sal vir my lag dat ek nou 'n trui aan het op hierdie lente dag, nou wel, dis maar hoe dit hier gaan. Vrienden, ek het baie min gedoen die laaste tyd in my stoortjie, want ek het 'n knop op my arm gekry, en die ding was nou baie seer, en toe sê, vraag my vrou, hoekom het ek hierdie knop gekry? So, sy noem het 'n bursitis, dis lyk my mense het 'n membraan oor jou gewrig, en daar is 'n ontsteking in jou membraan, en toe vraag van hom, hoekom het ek die ontsteking in my membraan gekry? Toe sê sy, dis drank, dis doodgewoon maar drank. Sê ek maar, ek drink nie. Toe sê sy, alle mense wat drink, sê hulle drink nie. Toe sê ek wel, ek drink nie baie nie. Toe sê sy, alle mense wat drink, sê, hulle drink nie baie nie. Toe, denk ek myself, wanneer drink ek nou eindelijk? Nou ja, mens maak baie keer mos maar 'n bottel wijn oop, en dan drink jy nie alles uit, en dan los jy hom in die ijskas, en dan as jy weer by die ijskas kom, dan sien jy daar so'n bietjie wijn, dan drink jy maar weer wijn, en dan sien jy daar is wijn, en dan drink jy maar weer wijn, en partij keer in Ierland as het so koud is, dan is mens maar lief om a bietjie bylies by jou koffie te gooi, en want dis mis nou maar koud en zwaar in hierdie land, en dit maak die lewe ons a bietjie lekkerder. En natuurlijk is die whisky fabriek mis nou net 16 km van my af, so dis om soos om pap te eet in die Vrystaat. So nou en dan vat jy 'n slikkie whisky, want jy moet tenminste nou die plaaslike whisky makers met jy nou ondersteun. Vrienden, maar dis net 'n grappie. Maar in elk geval, ek wil maar net sê, wanneer ons in ons huise moet bly, wees maar versigtig met die drank gebruik, want dit breek natuurlijk 'n mens se immuniteit af. My vrou sê dan nie rarig, word dit veroorsaak deur drank nie. Maar ek het myself besluit dat die mens my die drankies moet baie min maak en probeer om eintlik niks te drink in die tyd wat ons toegesluit is in ons huise nie. En probeer maar die suiker ook uitskakel, want die mens kan so maklik vir jouself siek eet en probleme veroorsaak. So, maar dis die rarige verskoning nie. Ek het daarom so hier en daar ietsie gedoen. Maar, soos jy nou kan sien, hier achter my het ek 'n groot hoop palette, want toe ek nou hoor, ons gaan dalk nou toegemaak word, of die land gaan toegemaak word, toe het ek dadelijk gesorg dat ek genoeg werk vir my het. Al moet ek 3 maande hier rondhang, dan het ek dan genoeg werk. So ek het my klomp palette gaan haal, en ek moet hulle allemaal uit mekaar het haal, want ons gaan van hulle borde maak, groot borde, wat uiteindelik vir ons nou mos, ons nou vir ons een lekker atelier bou. En ons is eindelijk bezig maar om 'n kerk te bou in Ierland, vriende, in werkelijkheid. En dis maar 'n moeilike proces, want vir ons as Suid-Afrikaners is dit moeilik om 'n geestelike tuiste te vind in Ierland, want dis 'n katholieke land. En ons ken die katholieke nie, so, en die rest is maar Church of Ireland. Nou, die Church of Ireland is maar die Anglikaanse kerk. Baie mense lag en sê, die Anglikaanse kerk of die Church of Ireland is maar die Roomse kerk sonder die beelde. So, ons pas hier rarig daarby in nie. So, dis vir ons lekker as Suid-Afrikaners, as Afrikaners, maak die saak Engels of Afrikaans nie, om vir ons ietsie by mekaar te sit, so dat ons eindelijk ook daarin hier een geestelike tuiste het, waar ons na die woord van die Here kan luister, waar ons kan koinonia hê, gemeenskap van die gelowiges, en waar ons bietjie saam kan kuier en saam kan gesels. So, dit is eintlik wat ons besig is om te doen hier, ons is besig om 'n kerk te bou, en alles wat ons doen is dan nou op pad om die kerk te bou. Nou sê ek het genoeg werk vir my, as ons dan nou maak iets ook, hoeveel nie, Ierland is nou toe, vir die volgende paar weke, constructie kan aangaan, so mense wat in constructie kan werk, essentiële plekke kan werk, soos winkels, wat met kruideniers verskaf. Ek was nou die dag by die plaaslike, ons sê maar die koöperasie in Ierland, dis toe, jy kan nie ingaan nie, jy moet by die deur staan, jy moet inbel, en dan sal hulle vir jou die goed bring wat jy wil hê, vir die vorm laat teken, en maar vir jou die dingetjie gee dat jy moet betaal. So, ons is redelik toe op hierdie stadium, ons weet nie hoe lang het gaan hou nie, Zelda natuurlijk kan nie toe wees, want sy moet al werk doen. So, ons het nou so 1200 gevalle in Ierland, en hulle het ook besluit dat hulle nie meer allemaal gaan toets nie, dis te moeilik, jy moet
tenminste twee symptomen en jy moet contact gehad het met iemand wat die virus het, voordat hulle jou sal toets. Maar bij ons gaan het nog redelijk goed. Ek het gehoor dat in Suid-Afrika van donderdag aand af is daar een totale toesluit, een totale halt van alle acties en alle werk, en baie van u wat na my luister, sit seker al lank al by die huis. Dit is een moeilike tyd vir ons allemaal, dit is een ingewikkelde tyd. Die groot ding is dat ons moet moed hou, dat ons moet bezig bly, en dat ons mekaar moet goed wees, en mekaar moet ondersteun, en vir die van u wat moet bly werk in hierdie tyd, bid ons maar net laat u kalm sal wees, en dat die geestesgezondheid het sal hou. Ek dink ons moet oefen, hoe ons altyd in ons huise gaan oefen, weet ek nie, maar dit is een belangrike ding. Natuurlijk, die belangrikste van alles is dat ons verhouding met die Here bou in die tyd. Ons kan ons Bybel lees, ons kan bid, ons kan ons hartsake met die Here bespreek en het altyd in hom opdra. Een goeie tyd om geestelik te groei en geestelik te bou aan ons verhouding met die Here. Dat ons bly soek na die waarheid, bly soek na dit wat goed en reg en mooi is, maar dat ons ook bly soek na wat die Here vir ons wil sê elke dag. So baie sterkte, ons dink aan julle daar waar julle ook al is, en bly veilig, hou julle gesinne veilig, hou julle kinders veilig, en hou julle ouers en julle vriende veilig. Tot volgende keer, tot ziens.